Daar was eendag 'n verkoopsman wat baie ongereelde ure gewerk het. En hy was baie van die huis af weg. Hy het nie familie gehad nie. Hy het nie kennisse gehad nie. Hy het nie vrou of kind gehad nie. En hy dink toe by homself, ek sal vir my hond aanskaf om my geselskap te hou. Maar hy dink ook, as ek nou weggaan, wie gaan na die hond kyk? So besluit hy om vir hom 'n paar tropiese visse te kry en 'n groot vistank. Sodat, wanneer hy terugkom van sy lang reis af, daar iemand sal wees wat hom kan groet en vir hom kan sê, welkom terug. Hy het vir elkeen van hierdie visse 'n naam gegee. En op 'n vreemde manier was dit sy familie gewees. Hy gaan toe weer op 'n reis en hy kom terug en vind sy visse baie honger. Hy voed hulle dadelik en hy groet elkeen op die naam. En hy is so bly om sy visse te sien. Daardie aand toe maak hy hom gereed om te gaan slaap. Die vis styg nie ver van sy bed af nie. En hy raak aan die slaap met sy kop teen die sagte, snoesige kussings. Geen bekommernisse nie. Maar wat hy nie geweet het nie, is dat die termostaat van daardie visstank daardie aand nie reg gefunksioneer. Die water in daardie visstank het al warmer en warmer geword. Jy sien, hy was baie lief vir sy visse en hy was daar by die visstank. En hy was by hulle, maar hy was nie by hulle in die tank nie. Soos gewoonlik die volgende oggend staan hy op en hy ruk hom reg en hy draai so na sy visse toe, want hy wil sy visse groet soos hy elke môre doen. Maar die gesig wat hy sien, is nie wat hy verwag het. Al sy diervisse het opgeswel hoe op die water gedryf, oor uitgepop. Hulle het een vir een letterlik daardie nag doodgekook. Hy was so hartseer en hy het trane gehuil oor hierdie visse. Hy het gedink aan hierdie wonderlike waterwêreld wat hy vir hulle geskep het, waarin hulle kon funksioneer. Hy het vir hulle alles gegee wat hulle wou gehad het, maar hy kon een ding nie vir hulle gee nie. Hy kon nie by hulle in die waterwêreld wees nie. En terwyl hy so na sy visse kyk, en hy so hartseer is soos sy visse, toe vra hy hierdie vraag, wat 'n mens maar net in hierdie situasie van jou lewe kan vra. Hy vra, is dit moontlik dat hierdie visse gisteraand, terwyl ek so lekker geslaap het in my bed, is dit moontlik dat hulle almal na my kant toe geswem het en my probeer roep het en vir my gesê die water word warm. En ek het hierdie nag geslaap op my sagte kussings. Ek was nie daar om die visse te hoor toe hulle na my roep in hulle angs en hulle besig is om dood te kook nie. Ek was nie daar om by hulle te wees om hulle uit te skep en in 'n veilige hawe te sit nie. Nee, ek het lekker geslaap. Ek het hulle alles gegee, ek het hulle liefde gegee. Maar was die liefde genoeg wat ek vir hulle gegee het? Papa, jongman, miskien voel jy vanmôre soos daardie visse. Dit raak al warmer en warmer en warmer en jy skree. En niemand hoor jou nie. Hoeveel stille geskree is daar nie onder ons papas en ons manne, want hulle is besig om dood te kook in ons situasies en hulle kan maar net skree. Sy het jou lief, maar sy kan jou nie hoor nie. Onder daardie pak klere waarmee jy werk stap, met jou aktetas in die hand, loop jy en jy loop heeldag deur en skree. En niemand hoor jou nie. Dawid sê, hierdie arme man sal maar net na God toe uitroep, want God sal hom help. Elke man, elke papa wat rondrol in die nag in sy bed, met soveel bekommernisse, het die einde van die pad bereik.
Soveel krisisse en omstandighede en frustrasies. En hoekom kan niemand my dan hoor nie? Superman kan ook seer kry. Partykeer hoor my vrou, my kinders nie, dat ek lyk miskien so sterk, maar ek kry ook seer. Ek skree partykeer uit en sê, help my. Maar daar word nie verwag van die mans om te skree, help my. Want jy moet sterk wees. As papa in jou huis moet jy sterk staan. Jy mag nie skree, help my nie. Almal om jou kan skree, help my. Mamas, vrou, hoor jy partykeer as jou man wil opskree? Hoor jy hom wanneer hy skree, help my. Ek sit in 'n krisis van my lewe. Hy hoor jou. Hy hoor jou. Hy hoor jou as jy roep, help my. Dis waarom Dawid God so lief gehad het. Hy het God nie lief gehad oor hierdie pragtige paleise en hierdie magnifieke plekke waarin hy gebly het en al sy rykdom nie. Maar hy het God lief gehad, omdat hy enige tyd na God kon roep, in die dag of dag. En God was daar om vir hom deur te dra, om vir hom op te tel. Hy was 'n man met baie kritiese probleme en hy het net geskree. Maar God het dit gehoor. Hy het daarom gesê, solank as ek lewe, sal ek na God roep in my krisis. Papa, man, jong man, wil vanmôre vir jou sê, in jou krisis, as dit vir jou voel of niemand jou hoor nie, dan roep jy net na God. En al roep jy met 'n stem wat nie gehoor kan word nie, God hoor dit. Want daar is die skeiding tussen plafon en God nie. Hy kan deur alles sien, deur alles hoor, want hy kyk na jou hart, hy hoor wat die binne is vanmôre. Jona het geskree en die maag van die vis uit, in sy krisis en streweling, die vis het hom uitgespoor. Dalk is jy vanmôre hier in 'n leiersposisie in die kerk, of jy beklee een of ander posisie in jou gesin, wat dit ook al beteken vanmôre, by jou werk. Ek is hier om vanmôre vir jou te sê, God hoor jou elke keer wanneer jy roep. By Here, ek weet nie wat ek kan doen. Ek is so gefrustreerd. Ek is so bekommerd. Dit voel net vir my of God net nie die werk werk nie. As jou sterfstaat gebreek is en alles raak net warm en niemand hoor jou nie. God het 'n plan vanmôre. Hy het jou hier laat instap, papa. Hy is besig om in jou te werk. En iets is reeds besig om in jou binneste te gebeur. Want hy hoor jou hulpkreet. Hy hoor wanneer jy na hom roep. Ek sê vanmôre vir jou sing. En jy kan dalk oor hierdie macho gevoel van jou man wees skop vanmôre. En jy sê, ja, ek is een van hulle wat so skree, niemand hoor my nie. En jy voel net, jy wil nie na vorentoe kom en net jy kom kniel by die trappe. En jy wil net nie kom en sê, Here, ek roep, maar niemand hoor my nie. Terwyl ek vanmôre vir jou sing, sê welkom om net hier te kom deel. Want ek glo vanmôre gaan die Here jou hoor. En hy gaan vir jou uitkoms gee. En vrou, as dit jou man is, kinders, as dit julle papa is wat hier kom deel vanmôre, dan kom jy saam met hom vorentoe. En jy kom sit net jou hand en sê, papa, ons hoor. Ons is daar vir jou. Wat 'n geleentheid vanmôre. Papa, jy moet kan skree en jy moet gehoor word. As jy sê, ek het benoudheid in my, dan moet jy gehoor word. Miskien is dit die eerste keer wat die vrouens vanmôre hoor, ons mans kan ook skree, maar ons skree in ons binneste, en ons rol rond en ons kan slaap in die nag nie, want dit raak te veel. Vandag is jou dag.